Soms voel jou liggaam goed, maar jou siel voel moeg. Nie net moeg soos ek het 'n middagslaapie nodig nie, maar sielmoeg. Daardie diep, stil seer wat kom van draaiende gedagtes, van vrees, spyt of druk wat aanhou speel in jou gedagtes. Jou siel is die deel van jou wat voel, dink, onthou en worstel. Dis waar jou binneste wêreld leef. En dit het meer nodig as net verligting. Dit het vernuwing nodig. Romeine 12 vers 2 sê: Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dit is wat God in jou wil doen. Nie net jou troos nie, maar jou verander. Nie net dinge stil maak nie, maar dinge nuut maak. Het jy al opgelet hoe maklik dit is om die leuen te glo as dit te lank in jou gedagtes speel? Ek doen nie genoeg nie. As ek rus, is ek lui. As ek praat, sal ek verwerp word. Hierdie is meer as net gedagtes, dit word 'n patroon. En 'n leuen wat geglo word, werk soos 'n waarheid tot dit ontbloot word. Daarom kom God se vernuwing nie deur harder probeer nie. Dit kom deur sy woord en sy gees, wat saamwerk om die verhale wat jy geglo het te herskryf. Hy ontmoet jou presies waar jy is, maar hy het jou te lief om jou daar te laat bly. Vernuwing beteken nie om voor te gee die pyn bestaan nie. Dit beteken om dit in die lig te bring, sodat dit jou nie meer beheer nie. En een van die mooiste maniere om daardie proses te begin, is deur te joernaal. Wanneer jy skryf, begin jy sien jou gedagtes, jou patrone, jou pyn. En jy maak plek vir God om in te kom en jou binneste storie. Jou joernaal kan 'n heilige ontmoetingsplek word. Jy, die woord en die gees. Dit is waarop Weightless Therapy gebou is. Bybelse waarhede om identiteit te anker, terapeutiese hulpmiddels om die denke te herstel en geestelike bewusheid om transformasie te lei. Want jy was nooit bedoel om net te oorleef nie. Jy is ontwerp om vernuwe te word. En wanneer daardie vernuwing begin, word vrede harder, en gedagtes wat draai word sagter, en jou siel begin weer asemhaal. Kom ons bid. Vader, dankie dat U omgee vir my siel. Dat U die plekke sien waar ek moeg geword het en die gedagtes wat my afgetakel het. Vandag nooi ek U om my denke te vernuwe. Vervang elke leuen met waarheid. Bring genesing na die moe plekke in my. Leer my om te rus in U woord en te luister na U gees. Vernuwe my van binne af. Amen. As hierdie boodskap vandag met jou hart gepraat het, neem 'n oomblik om asem te haal, te skryf en nooi God in jou binneste wêreld in. En as jy saam met my hierdie pad van vernuwing wil stap, subscribe op hierdie kanaal, sodat jy nie die volgende stap in Living Weightless mis nie. Want hoe meer jou siel deur die woord en die gees vernuwe word, hoe ligter sal jy begin leef.